Day for a Rugby Derby, die 30ste Mei. Invincibles Eagles. Daai gaan 'n grootte wees, 'n baie grootte. So gemeenskap, daag op en geniet dit, want dit gaan 'n grootte wees. Wie loop weg? Wie loop weg met die Leeuwere? Die tuisspan. Fabian Moses Alipad van Rhynsdorp. 'n Supporter nou tans, voormalige rugbyspeler van Rhynsdorp Eagles. Ek wil eerstens wil ek begin deur vir van Rhynsdorp sterkte toe te wens. Die ouens sterkte daar, né? Met die 30ste se wedstryd. Ons is nog nie daar nie, maar ek wens julle reeds sterkte toe. Nie dat julle dit nodig het nie, maar ek wens julle maar net sterkte toe. En dan wil ek oorgaan tot Invincibles. Invincibles. Grootste fout wat julle kon doen is om vir die uitstelletjie, né? Die uitstelletjie moes julle nooit gevra het nie, né? En nog na skuif na julle 80ste bestaanjaar, né? Ouens, daai dag gaan dit vir julle voel. Ek weet nie of jy al teleurstellings gehad het nie, maar dit gaan nog een teleurstelling in jou lewe wees. Want ek is eerlik, Invincibles, jy gaan teen Eagles gaan jy verloor, né? So ek wil gesê het Invincibles, Eagles gaan die wedstryd wen en julle gaan die ouens wees, né, wat kwaad en ongelukkig van die baan afstap. Moenie die ref skuld gee nie, né? Vat dit soos 'n man en as jy moet gaan dans, né, ouens, as julle gaan dans, kan ek al klaar vir jou sê, dit gaan nie baie lekker wees in Hotspot of waar jy gaan dans nie, want dit gaan 'n tranedal wees. Weer eens wil ek vir my boys sterkte toewens en ek sê kom ons gaan doen wat ons gedoen het met die vorige twee spannetjies, naamlik Klein Willem en Lemoene. Ek het reeds voorheen gesê, waar iemand gesê dat ons was bekommerd geweest toe ons teen Klein speel, was ons bekommerd. Ons was bekommerd toe ons teen Lemoene moes gaan speel het. En ons wou onsself gesê as ons net daai twee spannetjies wen, dan is dit 'n walk in the park vir ons wanneer dit kom by Invincibles, want die Invincibles kan nie eintlik rugby speel nie. Hulle raak baie vinnig kwaad en hulle verloor baie vinnig hulle tempo wanneer hulle aan die verloorkant is. Laas jaar het ek dit gesien. Hulle verloor maar gou kop wanneer daar pressure is. Hulle kan nie onder pressure funksioneer nie. So Invincibles, ouens, hy wil julle boodskappe nou net maar gestuur, né? Hier op Facebook. Dit het meer geklink na hoop. Maar regtig, julle is op die punt soos hy brug, né? Aan vriende. Julle is besig om uit mekaar uit te val. Of the day, Louis, vir die derby. 'N Groot derby vir in Matzikama streek in die Noordweste streek, 'n baie groot derby. Die wenner sal definitief sal Invincibles wees, want hy het 'n voordeel, veldvoordeel en is in sy plek. Ons moet nie worry nie. Invincibles heel bo. Goeiemiddag, goeiemiddag. Wat gaan goed daar? Nog koud in Citrusdal. Ek sê nie die mense se harte is koud na Eagles of nie. Ek sê maar net is koud in Citrusdal. Anyways, die punt van die video is die groot derby wat op pad is. Ah, groot is. Hopelik sal ek dit reg kan gooi. Maar anyways, het gaan oor my, dit gaan oor die derby, jarelange derby, en soos gewoonlik is het maar altyd 'n groot obviously Eagles het sy trots. Hy wil sy winning streak wil hy nou behou. Daar so 'n klein verloortjie gevat het teen die Rosies. En dan wil Invincible mos nog maar sy 80ste bestaansjaar, wat 'n groot prestasie is. Hulle is seker maar op 'n groot noot seëvier of wat is die woord se naam? Celebrate. As jy woord mag gebruik. Van my kant af, sterkte en wins. Ek weet julle wil graag die ene hê, maar so 'n vriendelike waarskuwing. Eagles is vir my te kalm en as hulle so kalm is, dan is dit moeilikheid gewoonlik. Selfs soos die laaste twee of die vorige twee games was hulle ongelooflik kalm. Daar was foto's rondgepost op social media waar die manne op die oefenvelde is. Dit was 'n ander die span teen wie hulle moes gespeel het. Daai foto's was gepost in daai groep. Maar dis nie die punt nie. Ek weet dis vir die manne persoonlik is nie net nog 'n game as Vredendal en Vanrhynsdorp. Ek dink nie in ons Noordweste kry jy groter nie. Ek kan nie dink aan groter nie. Maar ek dink die skool gaan 5 punte verskil aan Eagles se guns. Ek is jammer in wins vir julle 80 en sterkte vir die res van die games wat voor lê. Alright. Uit 'n koue Citrusdal van 'n warm Eagle. Tada, bye. Ah, die derby is die 30ste Mei. Word for the derby. Ek wil alle sterkte aan Swartes toe sê en ek hoop en ek vertrou en ek weet julle sal vir ons altyd deurdra soos julle nou die afgelope tyd ons deurgedra het. Baie dankie, manne, sterkte en 'n mooi naweek en ek weet ons 80ste sal net die beste wees. Goeienaand, sê. Ek kom by so. Dis die 80ste bestaanjaar van die Invincibles Rugby Club wat hulle gaan vier. Derby teen Vanrhynsdorp Eagles is altyd 'n lekker derby. Die vasberadenheid van al twee spanne lê altyd daar. Maar daar gaan dit een wenner wees. Ons gaan, dis nie onderhandelbaar, Vanrhynsdorp Eagles gaan kom wen. Hy gaan sy vyand baie hoog lig. Hoe hoër die eagle vlieg, hoe swaarder is dit die vyand om suurstof te kry. Die boodskap aan Invincibles is, net soos julle gered is, is Eagles ook gered. Maar die wen gaan aan Eagles behoort. So alle sterkte met julle voorbereidings vir die 80ste bestaanjaar van julle. Maar daar kan net een wenner wees. Wen toe.